Mense is baie opgewonde, nee, en baie dankbaar en baie blij, maar mense is ook een bietjie bang. En wat heel lang onbekende lewe voor mense, nee. En daarom is dit so verskriklik belangrik, dat wanneer ons hier vandaan weggaan, dat mense ieders hier, die binnenkant in jou hart, onthou, dat die laaste sê van die gebeurtenis, is uiteindelik. Die woord van die Heere, wat die Heere sê, Marcel en die andere en die vriende, die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn, en julle genadig wees, en die Heere sal julle gebede verhoor, en julle